Ja, ek wil vir ons gemeente wat op Facebook is en op YouTube is, sê baie welkom. Ek glo julle gaan die boodskap share, want dit is misschien makkelijke manier om die evangelie te versprei. En ek gaan met jou vandag praat, vriende, oor God maak alles nuut. Ek hou van hierdie gedagte, God maak alles nuut. En daar is 3 keer in die skrif, en dit was vir my baie interessant om dit op te lees weer, om dit te sien, daar is 3 keer in die skrif waar God geskep het. En die eerste keer was daar reg in die begin in Genesis. En toe het God alles nuut gekom maak. Niks was oud meer nie, alles is nuut gemaak in Genesis. Die tweede keer was by die kruisigingsverhaal in die evangelies. En die derde keer is in Openbaring waar hy 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde maak reg aan die einde van Openbaring. En ek gaan met julle oor hierdie 3 geleenthede insidente praat, maar voordat ek praat, kom ons bid eers saam. Steek julle hande na my toe uit. En dan bid ons aan Vader, baie dankie dat U deur my praat vanmôre. Here, dat U die woord seën in ons harte, dat U dit diep in ons harte laat val, want U is nog steeds die God wat alles nuut maak. U maak harte nuut, U maak lewens nuut, U het my nuut gemaak. En daar is baie wat na die woord luister, wat U ook gaan nuut maak. En ek gee U al die lof, al die eer, al die aanbidding daarvoor. In Jesus naam, amen, amen. Nou vriende, soos ek gesê het, God maak alles nuut, die 3 gebeure waar God alles nuut maak, nie op Facebook, YouTube, druk vir my daai share button, en sodoende word jy evangelis. Die eerste keer God alles nuut gemaak het, is in die skepingsverhaal, en dit is baie interessant, wanneer een mens die skepingsverhaal lees, dan leer een mens nogal baie, want hy sê daar in Genesis 1:1, in die begin het God die hemel en die aarde geskape, en nou sê vers 2, en die aarde was woes en leeg. En dit dat die mens dadelijk dink, daar moes iets gebeur het wat die aarde woes en leeg gemaakt het. Want God maak niks wat woes en leeg is. God maak alles volkome. En wanneer jy met teoloog gesels, dan is hulle dit eenstemmig, dat iewers in die grysse ongedateerde verlede, moes daar een incident gebeur het, waar die duivel, waarvan Esegiel ons vertel, uit die hemel gegooi is, en moes hy een verwoestingswerk op die aarde gedoen, want dit is vandag nog sy werk. In Johannes 10:10 staan daar, die duivel, die Satan, die dief het gekom om te steel, te slag en te verwoes, en hy moes hier op die aarde wat sy machtsgebied was, en die Here aan hom vergeet, want hy was 'n God, sê die Bybel, hy was op die goede werk, moes hy verwoesting kom saai, maar prys die Here, God maak alles nuut. God maak alles nuut. En nou sê vers 2, sê die aarde was woes en leeg, en die woord was wil beteken, het geword woes en leeg, en dis kom die wetenskaplike so baie goed ontdek, wat miljoene jare terug is, maar God het in die begin die hemel en die aarde gemaak, en toe word alles woes en leeg, en toe het God 3 keer, 3 incidente, waar die Bybel sê, hy alles kom herskep, alles kom nuut maak, en die Bybel sê, en daar was duisternis op die wêreld toe, maar die gees van God het op die waters gesweef, en God kom maak alles nuut. Die skepingsverhaal is in Hoofstuk 1 aangeteken, God het gesê, laat daar lig wees, hy is in sy wese, is God lig, God het lig en duisternis geskei van mekaar, hy het die planete, het hy aangestel om in sekere maniere te beweeg, en daar word baie hieroor geskryf in die Genesis verhaal, wat baie interessant vir my was. Elke keer, by al 3 skepingsverhale, kom die woorde, het is finis voor, of dis voltooi, of dis verby, of dis volbring, in al 3 verhale. Toe die eerste skepingsverhaal verby is, kom die woorde voor, in Hoofstuk 2, Genesis 2 vers 1, so is dan voltooi, die Engels sê finis, so is dan voltooi, die hemel, die aarde, met sy ganse leermacht. God het een volkome werk gedoen. God het het voltooi. God het het afgehandel. God het die fysische realm afgehandel. Dit is klaar gemaakt. Maar ek wil vanmorgen, vandag met jou praat oor daar die tweede skepingsverhaal. En dit is die ene wat op Golgotha gebeur het. Toe het God ons kom nuut maak. En die week ons daar, toe ook ons gesê, it is finished. Toe hy klaar betaal het, toe hy alles nuut gemaak het, toe sê in Afrikaans, dit is volbring. Johannes 19:30, en toe Jezus die asyn geneem het, terwyl hy aan die kruis hang, toe sê hy, dit is volbring, en hy het sy gees gegee, want hy het alles kom
nuut maak. En ek wil 'n paar woorde met jou deel oor die eerste persoon wat hy nuut gemaak het. Die heel eerste een. God is vandag ook besig om mense nuut te maak. Maar die eerste een het mos al langsom aan die kruis gehang. En die Here het spesifiek met my oor hierdie gedagte gepraat. Die eerste persoon was mos die moordenaar wat langsom gehang het. En mense kan nogal baie leer uit hierdie moordenaar se laaste oomblikke. Mense kan in elk geval baie leer van mense by hulle laaste oomblikke op hulle sterfbed. Dan is alle pretensies mos weg. Alle voorgee bestaan nie meer nie. Dan sien jy die mens soos hy is. En in die laaste oomblikke van hierdie moordenaar leer ek baie interessante feite. Die Bybel sê dat die laaste woorde van hierdie man, ek kan nou nie sê op sy sterfbed nie, want hy het aan 'n kruis gehang. En hy sê vir Jesus, dink aan my, Lukas 23 vers 42, dink aan my Here, wanneer u in u koninkryk kom. Dit was sy laaste woord. Dink aan my Here, wanneer u in u koninkryk kom. Dis vir my interessant om te weet, dat God die God is wat tot die laaste oomblik, wanneer 'n mens nog een asem oor het, jou hoor as jy bid. En nou antwoord Jesus om in vers 43, hy sê, ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Nou wat leer mense uit hierdie verhaal het? Die eerste ding wat ek uit hierdie verhaal het leer is dat die moordenaar geglo het. Hy het op sy laaste oomblikke, het hy geloof in sy lewe toegepas. Want hy het geglo in Jesus. Hy het geglo dat Jesus die Messias is, die Christus is. Hy het geglo dat Jesus die een is wat sou kom. En dit is duidelik in die skrif dat al wat ons nodig het om gered te word is geloof. En hierdie man het sy geloof in aksie gesit. Efesiërs 2 vers 8 sê, uit geloof is ons gered. Hy sê, uit genade is jy gered, deur geloof, dit net jouself nie, dit is 'n gawe van God. Dit is 'n geskenk, dit is genade, dit is geloof. Jy kan niks daarvoor doen nie, en hierdie moordenaar hang aan daardie kruis, en ek leer die eerste feit uit hierdie laaste sinnetjie van 'n moordenaar wat hemeldoos, wat niks soos 'n redding gedoen het nie, leer ek uit geloof. En dit was genoeg vir hom om gered te word. As ons as kerk net hierdie belangrike feit altyd kan onthou, bly glo. Bly glo dat God vir jou sondes betaal het. Bly glo dat hy sy seun gestuur het om jou te red. Moenie ophou glo dat sy prys genoeg is nie. Daar's net een manier om gered te word, dis deur die kruis. En die kruis alleen. Deur geloof in die kruis van God. Nog iets wat ek uit hierdie moordenaar, uit hierdie laaste oomblikke by die tweede skepingsverhaal leer. Die eerste skepingsverhaal is die fisiese wat geskep is. Die tweede skepingsverhaal is die saligheid, die redding van siele wat geskep is. Die tweede ding wat ek uit hierdie tweede skepingsverhaal leer is dat hierdie moordenaar, en as ons as kerk dit net ook kan bly vashou, as dit net kan leer en vashou, hierdie moordenaar het sy geloof verwoord. Hy was nie 'n stil gelowige nie. Ek meen daar op die kruis waar die moordenaar gehang het, was daar baie toeskouers. En dis jammer dat hy eers op daardie oomblik werklik sy geloof verwoord het, want sy lewe kon soveel anders gewees het. Hy kon nog dalk baie van die drome wat op sy lewe gedeponeer is uitgelewe. Maar nietemin, hy het ten minste die belangrikste gedoen. Hy het geglo en toe verwoord hy sy geloof. En dit is so belangrik dat dit wat ons glo, ons het moet verwoord. Want die Bybel sê in Romeine 10 vers 9, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Soos hierdie man het nou twee belangrike pilare in sy lewe by die herskeppingsverhaal. Die eerste man wat deel van die herskeppingsverhaal was, God is nog steeds met daai herskeppingsverhaal besig. Alhoewel die prys betaal is en hy gesê het dit is finies, alhoewel dit afgehandel is, is God nog steeds besig om mense te verander. En hoe ons hierdie verandering deel van ons lewe kan maak is, ons moet glo en ons moet dit sê.
En baie mense glo, maar daar's baie wat nog nie by die punt gekom het dat hulle dit sê ook nie. Ons moet kan sê, ek glo in Jesus Christus. Met die mond bely ons tot redding. Met die hart glo ons dit. Dat God hom uit die dode opgewek het, en dan sal jy gered word. En die moordenaar, ek leer hierdie twee punte uit geglo. Hy het sy geloof verwoord, maar daar is nog iets wat ek uit hierdie moordenaar se lewe leer met die tweede herskepingsverhaal. Die Bybel sê dat sy rekords uitgevee is. Jy sien, nou mense het maar sy rekord. As jy nou 'n boete kry of jy het in die, jy was nou voor die hof of jy het nou dalk 'n oortreding begaan dat jy nou hulle weet mos nou, tronk toe moes gaan of wat, dan het jy maar sy rekord teen jou naam. Daar is ons 'n rekord wat aangeteken is dat jy 'n oortreder iewers was. Nou hierdie moordenaar het ons nou 'n rekord. Stem jy saam met my? En as jy so 'n soort rekord het, kan jy mos die hemel toe gaan. 'N Mens kan mos die hemel toe gaan as jy 'n moordenaar, 'n dief, 'n skelm, 'n leenaar, 'n oortreder, 'n hegbreker is nie. Maar die Bybel sê in 1 Korinte 6 vers 10, moenie dwaal nie. Geen oreerders, moet nou nie uithaken by die kerk, nie. Ek weet jylle is die skuldig nie, maar geen oreerders, geen afgodedienaars, geen egbrekers, geen welustelinge nie, dis dan groot woorde, ne? En dan sodomiete, die woord het nou vandag algemeen aanvaar word, maar geen sodomiete, geen diewe, geen gierigaards, geen dronkaards, geen kwaadsprekers, wow! Mense versigtig is om kwaad te praat. Geen rowers sal die koninkryk van God beerf. Nie een van daai soort mense gaan hemel toe gaan. Maar nou is ek so bly oor vers 11. Hy sê dit was sommige van julle. Maar julle het julle laat afwas. Aan die woorde as jy 'n rower was en die bloed van Jesus kom was het af, dan is dit van jou rekord af, dan is jy nie meer 'n rower nie. As jy 'n welusteling, 'n kwaadspreker, 'n dief, 'n moordenaar, 'n sodomiet was, maar die bloed van Jesus, ja, die bloed van Jesus kan al daai goedjies wegwas. Die bloed van Jesus kan jou rekord skoon maak vir die hemel. Dan is jou rekord skoon. Hy sê, dit was sommige van julle, maar julle het julle laat afwas, julle het julle laat heilig. Julle is geregverdig in die naam van die Here deur die Gees van God. Ek hou van hoe Kolossense dit sê. Dat God jou sondes wegvat. Soos wat hy hierdie moordenaar by die tweede skepingsverhaal sy sondes weggevat het. Want jy kan nie in die paradys van God wees met hierdie soort van rekord nie. En ek leer uit hierdie laaste woorde van hierdie moordenaar en van Jesus se reaksie daarop, dat sy rekord skoon gewas is, want Jesus sê vir hom, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Ek sê vir jou, nie Moses sê dit nie, nie Elia of Josef of Daniel of een van die godsmanne sê dit nie, nie Jesus homself sê, ek sê vir jou, daardie woorde wat jy nou gesê, dink aan my Here wanneer jy in die koninkryk is, daardie woorde is genoeg, die verklaring van jou geloof, die belydenis van jou geloof is genoeg, dat jou rekord skoon gevee is, en jy vandag saam met my in die paradys sal wees, kerk. Dis hoekom ons nagmaal vier. Dat ons onsself gereeld daaraan herinner, dat ons rekord uitgevee is. Dat ons sondes vergewe is. Vriende, dis hoekom ons gereeld vir mekaar en aan onsself en vir ander moet sê, ek glo dat Jesus die Seun van God is. Ons moet dit glo en ons moet dit bely. En dit was genoeg om sy rekord uit te vee. Ek weet ook sy gewete was op daardie oomblik skoon gewas. Want 1 Johannes hoofstuk 5 het hierdie woorde, Die apostel Johannes skryf aan die einde van die Bybel in die sendbriewe in 1 Johannes 5, hy skryf, ek skryf hierdie dinge aan julle dat jy kan weet dat jy die ewige lewe het. Om te dink daardie man het met 'n skoon gewete sy laaste asems uitgeblaas. Ek luister nou onlangs die getuienis van een van die mense van Hitler wat betrokke was met die doodmaak van baie Jode in die Holocaust. En
toe hierdie man wat daarby betrokke was, hierdie Duitser, op sy sterfbed is, toe kan hy nie sterwe nie, want hy het 'n wroeging in hom. En hy probeer enige survivor kry, wat die Holocaust survivor, wat het oorleef het. En toe hy eindelijk iemand kry, hy lê natuurlijk op sy sterfbed, hy stuur, hy roep, is daar nie iemand nie. Toe hy iemand kry en hierdie een persoon voor hom verskyn, toe vra hy, kan jy my nie asseblief vergewe wat ek aan jou volk gedoen het nie? En hierdie Jood het hom so gekyk en hy het gedink, het ek die reg om hierdie man te vergewe? Hy het gedink, mag ek namens my volk om vergewe? Hy het gedink, kan ek om vergewe? Wil ek om vergewe? En toe hy omdraai die Jood, toe roep hierdie man om genade vir nog een keer. En die Jood het omgedraai in hierdie verhaal en uitgestap, want hy kon dit net nie recht. En daar die man sterwe met die gewetensvroeging. En hy blaas sy asem sonder vrede. Maar Johannes hoofstuk 5, 1 Johannes 5 sê, ek skryf hierdie ding aan julle wat glo dat Jesus die Seun van God is. En as jy glo dat Jesus die Seun van God is, as jy glo en jy bely dit, dan kan jy 'n skoon gewete hê. En dis lekker om vir 'n gemeente te preek wat ek glo 'n skoon gewete het. As jy jou sondes bely het, as jy glo dat Jesus die saligmaker is, en jy dit by die kruis neergesit het, dan maak hy jou splinter nuut, en hy maak tot jou gewete nuut, hy maak jou rekord nuut, hy maak jou lewe nuut, en jy is 'n nuwe mens. Ek leer nog iets uit hierdie laaste oomblikke van hierdie moordenaar se lewe. Ek leer in 2 Korintiërs 5 vers 17, die Bybel sê, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, alles het nuut geword. Ek leer in hierdie verhaal dat hierdie moordenaar in sy laaste oomblikke 'n nuwe skepsel geword het. Dit is so jammer dat dit eers in sy laaste oomblikke moes gebeur het. Dit is so jammer dat baie mense eers in hulle laaste oomblikke, dit is so fantasties dat hulle in hulle laaste oomblikke die Here aanneem. Maar is ook so jammer, want daar is so groot lewe waarin God jou wil seën, met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Ek het gesê, ek leer in die Bybel van 3 skepingsverhale. Hoofsaak, die eerste ene is die skepping van hierdie aarde, en toe het God gesê, dit is voltooi. Die tweede ene is die herskepping van elke liewe sondaar, en elkeen kry die kans om gered te word. Al wat jy moet doen is glo dat Jesus die Messias is, en jy moet dit verwoord volgens Romeine 10 vers 9. Maar die derde skepingsverhaal is vir al hierdie mense wat dit nou aangeneem het. Sê, ek gaan vir julle 'n nuwe blyplek gee. Ek het nou wel die aarde iewers geskep en het voltooi, maar ek gaan vir julle 'n nuwe ewige blyplek gee. En nou kom Openbaring hoofstuk 21, en hy het hierdie woorde, en hierdie verhaal, Openbaring 21, jy wat my Openbaring lees en spal, hierdie verhaal, Openbaring 21, is na die wegraping, dis na die groot verdrukking, dis na die duisendjarige vrederij, dan kom daar 'n nuwe bestek, sê Openbaring 21, 'n nuwe era, ek wil dit nie eintlik 'n era noem, kom ons noem dit 'n dispensasie, want era klink soos 'n tydjie in tyd, 'n totale nuwe dispensasie sê Openbaring 21, en ek wil dit vir jou lees. Openbaring 21 vers 1 sê, en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gemaak. Mense wat nou sterf gaan ons na hemel. Maar Openbaring 21 sê, ek maak nou weer 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygaan en die sewe is daar nie meer nie. Soos weer maak God alles nuut. God is 'n God wat alles nuut maak. En ek wil altyd by elke keer betrokke wees waar hy alles nuut maak. En ek wil glo in 'n God wat lewens nuut maak. Ek glo in 'n God wat van die grootste sondaar
'n kind van God maak of 'n predikant maak. Ek glo in 'n God wat van 'n dwelmverslaafde 'n getuie van Jesus kan maak. Ek glo in 'n God wat van 'n dronkaard van 'n pa 'n juweel van 'n man kan maak. Ek glo in 'n God wat kinders wat in die slote van hierdie lewe lê kan optel en hulle juwele kan maak. En nou sê hy, ek het 'n nuwe hemel. Dis die derde keer in die Bybel wat alles nuut gemaak geword. Ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel, die eerste aarde het verbygaan. Die see was daar nie meer nie. En weer, vriende, kom maak God alles nuut, want vers 5 sê, hy wat op die troon sit het gesê, ek maak alles nuut. Weer 'n keer. En dan kom weer daardie sinnetjie voor, want dis verby, dis klaar, dis finis, dis dan. Weer daardie woorde, en dit is verby. Die eerste dinge het nou verby gegaan. Wie gaan deel van hierdie herskepping wees? Die eerste skepping, die Genesis verhaal, almal. Die tweede skepping, hulle wat glo. By die derde skepping word hulle wat glo verder gevat en hulle bly vir ewig in 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Vers 7 en 8 van Openbaring 21 sê hy wat oorwin. Met ander woorde, hy wat in hierdie tyd sê ek glo, ek staan vas in die Here. Hy wat oorwin sal alles verwerf. Ek sal vir hom 'n God wees, hy sal vir my 'n seun wees. Maar vriende, hulle wat nie hulle sonde laat afwas het nie. Hulle wat nie geglo het nie. Hulle wat nog steeds daar is. Die Bybel sê, maar wat die vreesagtiges betref, die ongelowiges, die gruwelikes, die moordenaars, die horeerders, die tovenaars, die afgodedienaars, die leenaars, hulle deel is in die poel van vuur wat brand met swaal en vuur. Dit is die tweede dood. Vriende, ek het kortliks vanmôre met jou gepraat oor drie herskeppingsverhale. In die begin het God die hemel en die aarde gemaak en iewers in die grysse verlede het daar iets gebeur in die ongedateerde verlede waaraan die Satan, die mensemoordenaar betrokke is en hy het hierdie aarde woes en leeg gelaat, maar God se gees het oor hom gesweef. En so wil God se gees telkens oor mense sweef. Waarmee stuur ek jou vandag huis toe? Waarmee bemoedig ek jou vandag? Ek wil jou met hierdie woorde bemoedig. Daar's net een antwoord. Glo in Jesus Christus en verwoord jou geloof. Sê vir hom dat jy in hom glo. Bly glo. Moenie negatief praat nie. Moenie die dood spreek nie. Spreek lewe en jy sal verbaas wees oor hoe die Here hierdie herskeppingsverhaal elke keer in jou lewe laat blom, tot volheid laat kom en vir jou wonderwerke gaan doen, want jy is sy kind. En mag God die droom wat hy oor jou lewe verwesenlik. Ek weet hy sal, omdat jy glo. Al wat jy hoef te doen is glo. En dan sê Romeine 10 vers 9, verwoord hierdie geloof. Moenie 'n vreesagtige wees wat die dood spreek nie. Verwoord hierdie geloof en jy sal sien God neem jou na plekke waarvan jy net kon droom. Jy is deel van sy herskeppingsverhaal. As jy hierdie woord ontvang het, kom ons gee vir God 'n lekker lofoffer in die Here. Here, ons wil die eer, ons wil die aanbid, ons wil die loof, ons wil die prys. Daar is niemand soos U nie. Amen. Amen. Hier op Facebook, YouTube, God bless you. I love you all. Tot volgende keer by enige gemeente.